Styntjie 2 at wat Silent Sniper. Daar's twee opsies met BTW registrasie. Een is 'n vrywillige registrasie waar jou omset meer as 50 000 per jaar moet wees. Dan kan jy registreer, jy hoef nie, maar jy mag. Opsie 2 is 'n verpligtende registrasie waar jou omset meer as 'n miljoen 'n jaar is, so 83 000 'n maand. Dan moet jy registreer, jy het nie 'n opsie nie. Baie belangrik ten opsigte van die tweede een is as SARS op enige stadium voel dat jou omset was meer as 'n miljoen in 'n vorige finansiële jaar en jy het nooit BTW geregistreer nie, kan hulle jou backdate, outomaties geregistreer backdate, en dan gaan jy moet BTW inbetaal op items wat jy nie eens BTW opgevra het nie. So baie belangrik, stap 'n pad saam met jou rekenmeester om seker te maak, om te monitor dat jy nie bo 'n miljoen rand jaar gaan en jy nie vir BTW geregistreer het nie. My naam is Jasper Basson. Ek is die eienaar van Drake Holdings Monthly Accounting and Tax. As jy enige hulp nodig het, kry al die detail in die link van hierdie video en ek sal gou met jou praat. Lekker dag. Bye bye.